Ek moet maar net sê, ek gaan gou vinnig eers draf en dan gaan ek na die party toe. Okay. Okay, sien jou nou. Bye. Bye. Kosies af hier dan die. Sy draf seker nog. Dankie dat jy gekom het. Ja. Dis nie. Hey, Eddie, ek sê kom. Kom, balam. Kyk, jou laaste drink. Gaan tot ses. So, wat dink jy van gisteraand se party? Crazy. Hoekom? Dit was mal. En dan was dit goed. Al ja, ek het 'n lekker paar drinkies gevat. Ek het 'n groot kopseer vanoggend gehad. Ek wonder. Ja. Laaste minute drinks. Jy dink sal vat nie. Vanaand se party gaan awesome wees. Hoe gaan ons daar kom? Stap of die kar vat. Ons vat maar die kar. Okay. Bakkie wil die staartie. Ek kan beter hier wees. Ons sal maar moet stap. Nee man, dis te ver. Hey, kyk aan. Let's go. Waar is die mense? Is niemand hier? Kraal my op. Ons wag maar, ons is seker maar eerste hierso. Hoe het my skoen daar gekom? Sakke sê, ons is van die omgeving met ons rond. Wat is dit?
People with black eyes and lips are usually victims of a certain scorpion sting at full moon. Only solution? Kill them before they kill you.